Goeienaand, broers en sisters. Welkom bij ons eerste aand van Pinkster. Ons gaan vanavond speciaal aan ons kinders aandag gee. En ons wil graag vir ons kinders vanavond verduidelik wat Pinkster beteken. En daarom gaan ons om een wegval hier eerst saam te sing met al jullie volke, klap jullie hande. Alle volken klap jou handen, juig tot neer van God. Verhef jou stem en roep zijn naam in elke stad op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam. Want hy is koning Ewe, in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam. Van die hemel koning skenk ons sy genade. Hy is koning ewig in die hemel en op aarde. Die volke kniel, die nasies juig oor al sy skepingsdade. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam. Want hy is koning ewig in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam. Van die hemel koning skenk ons sy genade. Gaan in sy tempel en hy roep ons allemaal saam. Die skare juig en horens blaas ons allemaal in sy naam. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam. Want hy is koning ewig in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam. Van die hemel koning skenk ons sy genade. Sing dan saam, loof en prijs sy grote naam, want hy is koning ewig in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam, van die hemel koning skenk ons sy genade. Ons het nou hartlik tot die Here gesing. Vandag gaan ons fokus uit Handelinge 2 uit. Uit Handelinge 2, die eerste paar verse, gaan ons nou saam lees. So ek wil graag hê dat al die kinders ook sal mooi nou luister. Toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle allemaal op een plek by mekaar. Skielik was daar een geluid uit die hemel, soos wat een geweldige stormwind, en het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien wat in tonge verdeel en op elkeen van hulle koppe gekom het. Almal is met die Heilige Gees vervul en hulle het in ander tale begin praat soos die Heilige Gees dit aan hulle gegee het om onder sy leiding te doen. Ons gaan saam met Anel na hierdie paar versies gaan ons kyk. Sy gaan vir ons die terme verduidelik, wat beteken die Heilige Gees, wat beteken Immanuel, en wat beteken Pinkster. So ons gaan lekker saam na haar luister. Maar voordat ons dit doen, kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons bid Here dat U die woord, wat ons nou net geluister het, vir ons laat verstaanbaar sal wees, en dat U dit vir ons in ons lewe sal oopbreek. Ons bid het in ons Heer Jesus Christus se naam. Amen. Ons gaan nou bietjie luister terwyl Anel vir ons alles kom verduidelik rondom Pinkster en ook so bietjie met Thomas van gesels. Goeienaand al julle pragtige gesiggies. Dis my so lekker om met julle te gesels. Ek het vir 'n paar maatjies gevra of hulle weet wie die Heilige Gees is. Kom ons luister wat hierdie maatjies gesê het. Die Here. Die Heilige Gees is God, saam met God die Vader en God die Seun. Van hierdie maatjies het vir ons gesê dat die Heilige Gees is God. En ja, hulle is reg. God het sy Heilige Gees vir ons gegee, sodat ons nooit alleen is nie. Dit is hoe ons weet dat God altyd by ons is. Hy bly deur sy Heilige Gees in ons harte. God se Heilige Gees is God self. Die Heilige Gees is God. Sjoe. Dis nou 'n bietjie verwarrend. Kom ek probeer om dit vir julle te verduidelik. Ons weet almal dat God die Vader in die begin die wêreld geskaap het.
Hy het vir Adam en Eva die mense gemaak en die diere en die hele wêreld. En later weet ons dat sy seun Jesus Christus na die aarde toe gekom het. As ons Kersfees vier, dan dink ons terug aan die tyd toe Jesus as baba seentjie in Bethlehem gebore is. En daar lees ons in die Bybel dat hulle hom Immanuel genoem het. Weet jy wat Immanuel beteken? Ons het ook 'n paar maatjies gevra of hulle weet wat Immanuel beteken. Kom ons luister wat hierdie maatjies ons geantwoord het. Immanuel is ons Jesus Christus. Immanuel beteken God by ons. Ja, al hierdie maatjies is inderdaad reg. Immanuel beteken God met ons. Toe Jesus in Bethlehem gebore is, het ons gesê dat dit God met ons is. Dit beteken dat God hier by ons tussen die mense op aarde kom woon het. Toe is Jesus gekruisig. En as ons Paasfees vier, dan dink ons terug aan hierdie tyd waar Jesus vir ons gesterf het. Dis 'n hartseer tyd, want ons dink daaraan dat hy vir ons sondes aan die kruis moes sterf. Maar dit is ook 'n baie blye tyd as ons daarin dink dat Jesus na 3 dae uit die graf opgestaan het en dat hy lewe. Jesus het vir 40 dae nadat hy opgestaan het uit die graf op aarde beweeg en met mense gepraat en hy het die mense nog geleer. Na 40 dae het hy na die hemel opgevaar. Dit noem ons hemelvaart. Nog 10 dae later het hy sy Heilige Gees na die aarde toe gestuur om altyd by ons te wees. Onthou julle? Ons het gesê dat Jesus ook Immanuel genoem is, wat God met ons beteken. As hy dan na die hemel opgevaar het, beteken dit dat God vir ons gejok het? Natuurlik nie. God jok nooit vir ons nie. God praat die waarheid. God is die waarheid en ons kan hom vertrou. Hy het gesê dat hy altyd by ons sal wees. En ons kan weet dat dit regtig so is, omdat hy sy Heilige Gees na ons toe gestuur het. Ja, die Heilige Gees is eintlik ook Immanuel, God met ons. Toe die Heilige Gees op die mense op aarde uitgestort is, het hulle dit Pinkster of Pinksterfees genoem. Ons het ook vir hierdie selfde maatjies gevra of hulle weet wat Pinkster beteken. Kom ons hoor of hulle weet. Pinksterfees in die mense se harte. Pinkster beteken die uitstorting van die Heilige Gees. Thomas en ek gaan nou gou 'n bietjie wiskunde doen. Luister gou 'n bietjie hierna. Thomas, nadat Jesus uit die graf uit opgestaan het, hoeveel dae het hy op aarde nog rondbeweeg? 40. 40 dae. En hoeveel dae nadat hy na die hemel opgevaar het, is die Heilige Gees uitgestort? 10. 10 dae. Hier is 'n baie moeilike wiskunde vraag vir Thomas. Dink julle hy sal hierdie vraag kan antwoord? Thomas, wat is 40 dae plus nog 10 dae? Okay, so x plus minus 5 dan minus 10 so plus 60. Is hy reg? Dink julle 40 plus 10 is 60? Dink 'n bietjie mooi, die maatjies het nee gesê. Wag, nee, dis nie 50 plus 10 skryf aan x, wat dan x is hy dan sê. Nee, dis 50. 50, dit is korrek. 40 dae nadat Jesus uit die graf uit opgestaan het, het hy na die hemel opgevaar. En nog 10 dae later is die Heilige Gees uitgestort. Dit is 50 dae na Paasfees. Die woord Pinkster beteken 50. Nou, hier is iets baie interessants. Thomas, wat kan jy ons van die Oesfees vertel? So, rondom die tyd wat die Heilige Gees uitgestort het, was die oestyd. En die mense van Jerusalem was elke jaar so bly oor die oes, dat hulle het 'n fees daar gevier. Die oesfees. Wat het hulle geoes? Hulle koring en hulle, jy weet, die gewone goeders wat hulle in die landerye plant. So,
wanneer is hierdie oesfees dan gevier? Wel, as ek het nou nie mis het nie, is dit 50 dae na Paasfees. 50 dae na Paasfees het die Israeliete die oesfees gevier. Hulle het dan eers na hulle lande toe gegaan en al die vrugte, groente en graan waarmee die Here hulle geseën het geoes, dit van die land af ingesamel. En dan het hulle vir 7 dae lank fees gevier, want hulle was baie bly. God het mos goed vir hulle gesorg. Die oes is ingesamel en die oes was groot. Dit is dan ook Pinksterfees genoem, want het was 50 dae na Paasfees. Thomas, kom jy achter dat daar iets tussen die oesfees en die Pinkster, die Heilige Gees waarvan ons nou gepraat het, is? Wel, dit sal net vir my sin maak dat dit 'n teken is van wat God vir ons gesê het. Jy weet, die werk wat hy vir ons gegee het. Watter werk dink jy het die Here vir ons gegee? Dat ons moet gaan oes. Ons as disippels, as kinders van God. Ons moet gaan oes. Maar Thomas, ek is nie 'n boer nie. Ek het nie landerye nie en ek plant ook nie vrugte nie. Wat moet ek gaan oes? Wel, die ander mense wat God wil volg. Nou, dis ons werk om seker te maak dat hulle deur die regte proses gaan om ook by God te kom. En hoe doen ek dit? Met die Heilige Gees. Maats, ek dink wat Thomas vir ons probeer vertel is, dat die Heilige Gees uitgestort is 50 dae nadat Jesus aan die kruis vir ons gesterf het. Jesus het ons vir ons sondes betaal aan die kruis en nou het hy ook vir ons 'n werkie gegee. Hy sê, gaan en gaan haal die oes. Nie 'n regte oes nie. Nee, ons moet nou nie meer koring en vrugte gaan oes nie, maar die Here stuur ons om sy kerk te gaan volmaak deur sy woord aan mense te verkondig. So samel ons die hele oes in van almal wat die Here liefhet en ons bring hulle na hom toe. En daarom het die Here Jesus juis sy Heilige Gees vir ons gestuur op Pinkster, op die oesfees, want die Heilige Gees is ons helper. Hy werk kragtig in ons. So weet ons dat die Heilige Gees altyd by ons is. So weet ons dat God altyd by ons is. En ons weet dat die Heilige Gees ons help om kinders van God te wees en om te getuig aan die hele wêreld wat 'n wonderlike God ons dien. Thomas, sal jy vir ons afsluit met gebed asseblief? Ja, natuurlik. Ons Hemelse Vader, ons dankie vir nog 'n dag. 'N dag waar die son geskyn het, die wind gewaai het en die voëls gesing het. Ons dankie dat U God Almagtig, Immanuel is. U by ons is. Ons dankie dat U ons beskerm, dat U ons hand vashou elke sekond, nooit laat gaan nie. Here, vergewe ons sondes, want ons self kan dit nie doen nie, maar U doen dit. Amen. Ek hoop julle het baie mooi geluister na Tannie Anel. Ons het geleer dat die Heilige Gees is God. En dat God sy belofte nagekom het met Jesus, wat gesê het hy gaan by ons wees, en hy stuur God na ons toe, die Heilige Gees. En dat die Heilige Gees Pinksterdag na ons toe gekom het. En dat Pinkster wat 50 beteken, soos leer 3 goed. Die Heilige Gees is God, die Heilige Gees is by ons op Pinkster, 50 dae na dat Christus opgestaan het uit die dood. Ek hoop julle gaan lekker slaap, en dat julle môre ook 'n lekker dag sal hê. Ons hoop ook om julle weer môre aand 7:00 almal te sien vir ons tweede Pinksteraand.